Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dit is so lekker dat jy inskakel hierdie einde Julie. Kan jy glo ons is amper deur hierdie koue en mislikheid. Is nog 'n paar weke dan is ons in, of paar dae, skus, dan is ons in Augustus. Die winde waai en die reën kom en dan gaan alles sommer lekker lyk en beter lyk en is net ek smal oor September ook. Okay, maar kom ons gaan maar. Ons is Psalm 22 vandag. Ons kom al hoe nader aan my favourite, Psalm 23, maar eers Psalm 22. En hier is hierdie groot woorde, Psalm 22:2. My God, waarom het U my verlaat? Waarom is U ver daarvan om my te verlos? Ver van die woorde wat ek uitskree. Ons ken hierdie woorde, of ek hoop jy ken hierdie woorde. Dis Jesus se woorde aan die kruis. En ons het al daaroor gepraat dat die psalms is nie sommer net 'n oulike boekie met klomp psalmpies van Dawid nie. Jesus het sy identiteit ontdek ook in die psalms. En jy kan ook jouself ontdek in die psalms, meer weet oor die lewe, jouself, jou roeping, al hierdie goed in die psalm. En hier is weer een van daai psalms. So ek het dit al gesê, lees die hele psalm. Ek kan nie in die oggend nie. So Psalm 22 is hierdie profetiese psalm van die dag wat Jesus op die kruis sterf. My God, waarom het U my verlaat? Later sê hulle en hulle het sy klere verdeel onder mekaar. En hierdie is regtig baie hartseer psalm, maar ons ken hierdie geheim, né? 3 dae later het hy die dood uit opgestaan, is hy verlos. Ons weet hierdie was 'n, kan ek die woord sê, tydelike emosie van Jesus. Baie mense sê Jesus het dit beleef sodat ek en jy dit nooit hoef te beleef nie. En ek wil sê dis waar. Maar kan ek al sê, ek het ook al daai woorde gesê, Here, Here, hoe lank nog? Here, hoe moeilik, Here, hoe seer. En ons sal daardeur ook in die psalms wees eerlik, né? Hier is Dawid eerlik, maar hy's eerlik want eendag sy eerlikheid is eerlik ook Jesus se eerlikheid. My God, waar is U? Hoekom het U my verlaat? Here, op die regte tyd hoor U my. Onthou jy gister se skrif? Gister het ons gepraat, ek sal op die Here vertrou. En Jesus het op die kruis sê hy, Vader, in U hande gee ek nou my lewe oor. Nadat hy sê, my God, waarom het U verlaat? Het hy nog steeds die geloof dat hy kom terug en hy sê, maar nou gee ek my lewe in U hand. Ek bly vertrou. Al voel dit nie of U by my is nie. Al voel dit nie of ek wen nie. Al voel dit nie of vir die lewe, sjoe, uitwerk en ek kom voor en dinge. Nee, al voel dit nie so nie. Ek bly vertrou, Here, dat op die regte dag gaan daar resurrection power in my opkom. En ek gaan vorentoe gaan en ek gaan beter en slimmer en sterker gaan ek in hierdie lewe wees. Mens moet nooit ophou vertrou nie. Leer in die psalms, leer by Dawid, leer by Jesus. Ek sal aanhou op die Here vertrou. Al is daar dae wat ek skree, my God, waarom het U my verlaat? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ja, al gaan ons deur die dal van doodskaduwee, ons sal geen onheil vrees nie. Here, al gaan ons deur daai tye van my God, my God. Al gaan ons deur die tye van die hoekoms en die waaroms en die groot worsteling, ons sal aanhou op U vertrou, want ons weet as 'n Sondagmôre, daar's 'n opstanding Sondag. There's a resurrection power inside of every believer. Here, ek glo dit in my eie lewe, vir my huwelik, my kinders, my finansies, my liggaam. Ek glo dit vir elke vriend wat nou luister op hierdie call, Here. Here, daar's krag as ons aanhou vertrou en glo. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.